Dat is een hartelijke goeie dag, weer eens hier van my kant af, Stanley en die woord. En ons is nog bezig met die hele gesprek oor die merk van die dier, wat vir ons in Openbaring 13 opgeteken is. En ons het nou straks nou bij ons 8ste afdeling, wat ek noem meer as net die merk, want baie keer, wanneer ons denk in die eindtijd, wanneer ons denk in Openbaring, wanneer ons denk in die heel einde van die wereld en regerings, en denk allemaal in die merk van die dier. En ons het nou al een goeie pad gestap, ons het nou al tot baie slotsomme gekom in hierdie proces. Nou, ek wil vandag praat oor die hele gedachte van die hoervrou Babylon. Nou, ek het al so hier en daar so bykie aangeraak en die klas van ding, maar ek wil vandag focus op Babylon, want Babylon bring al die gedachtes, hierdie hele reeks wat ons tot dusver gedoen het, sal jy sien hoe Babylon al hierdie gedachtes saambring. Dit is natuurlijk waar die dier vandaan kom, hoe hy saamgestel is, wat is die funksie van die valse profeet. Nou, ons het natuurlijk al hierdie type van dinge gedoen, en in ons vorige program het ons wel bepaald dat die dier, dit het ons in Openbaring 17 gelees, wat in Openbaring 13 vir ons die eerste keer opgeteken is. Openbaring 17 bring die hoervrou Babylon in context met die gevreesde dier, en dan ook natuurlijk die merk van die dier wat vir die meeste bekend is. Nou, ons het achtergekom, jy kan wel die beeld van die dier aanbid. Ons het gesien, die valse profeet is verantwoordelik vir die skepping van hierdie beeld, want hy inspireer die mense, sodat hierdie beeld geskep moet word, en natuurlijk dit strek oor een tydvak. Dit gaan nie een oggend wees, gaan na valse profeet opstaan, en hy sê vir die mense, maak hierdie dier nie. Dit is een tydvak wat verloop, sodat hierdie type van ding kan gebeur. Nou, in ons eerste program het ons sommer weggeval, en ons het achtergekom wat die woord van die Here sê. Nou, die King James Bible vertaal dit, die merk wat in die hand is, in the hand, of in the forehead, en dan die alle andere vertalings praat van op, of upon, en ons het achtergekom, dis een type van een merkteken, een tatoeëring, wat ons achtergekom het, daai jare was het glad nie ongewone praktijk gewees, dat slawe en soldate juist een type van een ingeprikte teken, een brandmerk, of wat die geval ook al mag wees, een of ander permanente merk wat aan hulle gemaak is, gedoen is sodat dit die eienaarskap van daar die slaaf of daar die soldaat aandui. Dit het ook aangedui vir die soldate dat hulle onderworpe is aan een sekere weermag, aan een sekere nasiese weermag enzovoort, sodat hulle nie kan oorloop na een ander weermag en natuurlijk teen hulle aanvanklike weermag veg nie. So die doel van die merk is eienaarskap. Natuurlijk, die merk op die heel einde, dit is wat die woord van die Here vir ons sê, sy doel, die merk van die dier wat ons vandag in die woord van die Here lees, gaan oor koop en verkoop. Met ander woorde, op die einde van die dag gaan die mens homself so verbind aan geldgierigheid, want dit is wat ons achtergekom het, dit is wat die naam van die dier is. Dit is om te laster en die laster is geldgierigheid. Dit is wat die Here Jesus gesê, dit is om met die mammon te aanbid, en is geldgierigheid wat veroorsaak dat die mens mammon aanbid. Ons het die vorige program gelees specifiek in 1 Timoteus 6, en ek wil jy met Vera deurgelees 1 Timoteus 6 van vers 3, wat ek vir jy gesê het, as ons natuurlijk die hele leenprediking, die afval in die Christelike kerk, dalk in een gedeelte in die Bybel kan saamstel, is het nou juist in 1 Timoteus 6, waar hy praat van juist die geldgierigheid is een wortel van alle ewels. Dit maak dat mense hulle rug op die waarheid draai, op die gesonde leer draai en natuurlijk op het dwaalweg ook gaan. So is al die dinge het ons al tot dusver bepaal. Nou, ons wil uitvind op hierdie stadium die hoervrou Babylon. Nou, ek het vir jy uitgewys dat die hoervrou Babylon word op twee maniere voorgestel. As een vrou, en as een spesifieke rede, ons het in Jakobus 4 gelees, dat die woord van die Here praat, hy wat een vriend van hierdie wereld is, met ander woorde, hy wat hierdie materialisme najaag, hy wat een bid terwille van aardse voorspoed, is bezig met geestelike overspel. En dit is belangrijk om dit te verstaan, hy sê egbrekers en egbreeksters, en in daar die context, praat hy nie van die persoon wat fysisk in die vlees egbreek, soos bijvoorbeeld een prostituut, iemand wat in die huwelik is, enzovoorts nie. Die context wat hy in Jakobus 4 van praat, gaan oor materialisme, dit gaan oor geldgierigheid, en dit veroorsaak, dit kweek een begeerte vir wereldse rykdom, en dit is die aandag wat die slang, die ou slang op Eva gevestig het, en van gesê,
kyk die begeerigheid van hierdie boom en hy het haar aandag juist daarop gevestig. Goed, so ek dink ons het al hierdie dinge behandel en daar is nog so hier en daar vraag wat jy dalk kan vra, ding wat onduidelik is rondom die hierdie gevreesde dier. Nou Openbaring 17 geef ons al die gedeeltes wat ons dalk so bietjie nou mis op hierdie stadium. Nou ons gaan kyk na 'n paar karaktertrekke van hierdie hoervrou Babylon. Ons gaan kyk byvoorbeeld hoe sy bekleed is met die purper en dan natuurlik die skarlakenrooi en sy het al hierdie juwele aan, as ek het so kan stel, sy is bekleed met die goud en die steen en die perels en sy goue beker in die hand. Waarom? Ons gaan sien dat haar hoofdoel is handel dryf, dit gaan oor koop en verkoop, dit is wat ons by die dier gesien het. So die hele dier se samenstelling gaan oor koop en verkoop. Nou, op 'n stadium lyk dit nie so nie, en dis wat die woord van die Here sê, daar gaan 'n tyd kom, en dit is juist wanneer die merk geïmplementeer gaan word. Daar gaan die mensdom sien, maar eindelijk het alles van die begin af oor koop en verkoop gaan. So dis 'n dier se beeld wat opgebou is. En nou, ons moet een ding verstaan van Satan se koninkryk. Ons lees hierdie skrifte, ons kyk daarna, en ons besef nie baie keer wat ons lees nie. Want die woord van die Here praat selfs van die Satan as die prins van hierdie wêreld. Ons lees die skrif dat ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte, teen die wêreldheersers van duisternis van hierdie eeu. So Satan en sy bose koninkryk met sy demoniese magte besit ook wêreldse heersers. Selfs hierso wanneer ons kyk in die boek van Daniël, kom ek bring jy dalk net gou in die prentjie en voordat oorgaan na die boek na die hoervrou Babylon toe, sodat ons iets kan verstaan rondom hierdie diere waarvan ons lees. Want natuurlik in die meeste van die gevalle word dit gepredik, daar gaan op 'n stadium 'n enkel antichrist opstaan, 'n enkel valse profeet, 'n hoervrou Babylon ensovoorts. Maar nou wanneer ons kyk hierso wat Daniël het hier op 'n stadium gebid en die Heer het vir hom hierdie antwoord kom gee en die engel het vir hom juist vir hom hierdie antwoord gebring en die engel het gesê dat hy moet nog veg teen die vors van Griekeland. So wanneer ons kyk na die bose geeste in die geestelike wêreld, is daar magte wat mense beheer. Nou dit kan ons alles lees alreeds hierso van Daniël 9 af, waar die woord van die Here hierso praat van die 70 sewetalle en al hierdie tipe van ding. En kom ons lees, kom ons kyk net gou hierso Daniël 9, wat hy so regdeur gaan in die woord van die Here. En dan praat hy ook toe Daniël hierdie gesig gehad het en hy juist oor die toekoms gebid van die Joodse volk, en hy wou geweet het by die Here, wat gaan nou wel gebeur met die Joodse volk? Nou wanneer ons hierso lees, so vanaf vers 18 af van Daniël 10, sê hy: "Wees nie bevrees nie, geliefde man, vrede vir jou. Wees sterk, ja sterk, en terwyl hy met my spreek, het ek moed geskep en gesê, my Heer kan maar spreek, want U het my versterk." Dit is nou 'n tyd toe Daniël voor die aangesig van die Here gewag het vir 21 dae. Nou sê hy so verder, toe sê hy, vers 20, "Weet jy waarom ek na jou gekom het? Ek moet dan nou teruggaan om te veg teen die vors van Perse, en as ek heen gegaan het, kyk, dan kom die vors van Griekeland." Nou dit begin al reeds hier so by vers 12. So hier praat hy van, hierdie engel moet veg teen die vors van Perse en ook van Griekeland. So daar is 'n geestelike bose gees wat hierdie nasies beheer het. Nou natuurlik, vroeger lees ons ook van die diere wat Daniël gesien het, hy het hierdie beeld gesien. So die Here beeld baie keer die krag van nasies en vorste en goeders uit op baie verskillende maniere. Partykeer as 'n dier, in die geval van Babylon ook as 'n beeld, wat ons gesien het met die dier ook in Openbaring 13, toe is Openbaring 17 so paar verse lees, toe sien ons, maar hierdie dier is ook baie waters. Nou hoekom baie waters? Want dit is wat die woord, dis 'n eienskap van hierdie dier, wat die Here sê, hierdie dier versin 'n beeld die hele wêreldse populasie, al die volke, stamme, nasies en tale in menigte. So dis 'n dier en hy's waters,
Hy is waters omdat het bestaan uit al die dieren. So daar is een geestelike dier en wanneer die Here hom beskryf en wanneer die woord van die Here hom in Openbaring 13 beskryf, as hy die dier wat uit die see uitkom, opkom, nou see is een symbool ook van mense, so hy staan uit die mense uit op, met die 7 kop en 10 horings, en ons gaan vandag so'n bietjie daar ook oor praat, en op die, sy horings 10 krone en op sy koppe een naam van Gods lasterling. En die dier wat ek gesien het, was soos een luiperd en sy pote soos die van een beer en sy bek soos die bek van een leeuw en die draak het om sy kracht gegee en troon en groot mag. So hier sien ons, dis hier die dier in die geestelike wereld lyk hy so. Hy lyk soos een luiperd, soos die pote van een beer en dat hy ook die bek van een leeuw. En ons sal sien dat juist hierdie dier as gevolg van hierdie drie diere, die luiperd, die leeuw en die beer, verteenwoordig dit al die nasies in die ganse wereldom. Nou, jy kan selfs in die wetenskap gaan naslaan, mense wat ken, en jy gaan op mense se dinge afkom, wat praat oor die ontstaan van die mens, enzovoorts, en waar kom die mens vandaan, en hoe die mens ontstaan, in die wetenskap kan jy dit gerus gaan naslaan, dis vrylik beskikbaar, wat hulle sê, dat die hele wereldse populatie bestaan basis uit drie hoofgroepe uit. Dit is natuurlijk, as ons dit op veldkleur kan bring, is dit die wit nasie, die swart nasies, en dan soos in Engels praat hulle van een fair skin, ander woorde jou midde-oosterse en Asiatiese type nasies. So dit is as ons dit moet klassificeer in veldkleur. So selfs in die wetenskap is dit alom bekend, dat het wel, en natuurlijk gaan hulle terug na Noach toe, met Sem, Gam en Jafet, en daar die type van ding. So hierdie dier, die feit dat hy uit hierdie drie diere bestaan, beteken het, hy verteenwoordig die hele wereld, die ganse populatie van die aarde, prys die naam van die Here. Nou in die geestelike wereld, is hy die dier, wat op aarde, staan uit die see op, en die see is mense, so dit is die mense, wat hierdie geestelike dier veroorsaak het, prys die naam van die Here. Nou ek wil vir ons lees in Openbaring 17 en ek gaan nou weer so'n bietjie daar praat van as 'n sekere eienskap wat ek wil uitklaar met u vandag. Hy sê Openbaring 17 van vers 1. En een van die 7 engele met die 7 skale het gekom en met my gespreek en vir my gesê, kom hierheen, ek sal jou toon die oordeel van die groot hoer wat op die baie water sit. Nou ons het gisterand natuurlik hierdie skrifgedeelte gedoen. En dan wanneer ons sien in vers 15, dan verklaar hy vir ons wat is hierdie baie waters. Goed, met wie die konings van die aarde gehoereer het, en die bewoners van die aarde het dronk geword van die wijn van haar hoerery. So dis 'n vrou, want 'n vrou kan hoereer. Wat lees ons in die woord van die Here met die geldgierigheid? Selfs Jesus het gepraat met die fariseers ensovoorts, dan praat hy en hy sê, dat as jy met die geld, agter die geldgierigheid aangaan, en selfs in die Ou Testament, as die woord van die Here sê, as die Here vir hulle sê, julle aanbid die afgode, dan die Here vir hulle gesê, julle het gehoreer agter die afgode aan. Goed, so dit is hoekom dit as 'n vrou voorgestel word, want 'n vrou kan jy neerpen op oorspel en op hoerery. En dan net gou op 'n punt, net so 'n bietjie iets interessant, so uit die onderwerp uit, maar ek wil net gou so 'n bietjie iets interessants met u deel. Nou, baie keer, veral nou natuurlik op ons internet en die dinge waar die dinge, prente en voorstellings geweldig gedeel word, blykbaar foto's van Jesus, dan het hulle nou die mannelike beeld, dan sê hulle, is nou Jesus. Wat natuurlik in valme leen is, dis 'n valsheid, want die woord van die Here sê, al het ons Jesus na die vlees geken, ken ons hom toch nie meer so nie. So ek kan nie een prentjie of een voorstelling van Jesus sien en dink dit is Jesus nie, want niemand op die hele aarde weet hoe het Jesus gelyk in elk geval, en die woord van die Here sê, al het hulle ons Jesus so geken, ken ons hom glad nie meer so nie. Nou, baie van hierdie foto's wat gedeel word, dan wys hulle hierdie vroulike engele, veral onder vrouens, en onder hierdie vroue groepe, en onder vroue kampe, en hierdie type van dinge, wys hulle nou hierdie vrou, en dis nou hierdie sterk, heldhaftige vrou, met hierdie wapenrusting, en hulle beeld baie keer hierdie vrouens as engele uit. Nou ons moet een ding verstaan in Godse koninkryk. God is manlik. Jy as kind van die Here in die geestelike wêreld is manlik van aard. Nie 'n man soos wat ons dit op die aarde verstaan nie, want die Here Jesus het tog gesê daar is nie geslag in die hemel soos wat dit op die aarde is nie. Dit is anders, maar is nogtans 'n manlike tipe geslag. Nou enige vroulike uitbeelding van 'n engel
is nie van God af nie, want al die engele wat van Abraham af recht deur verskyn het, was mannelike engele gewees. So enige engel wat jy uitbeeld as 'n vrou, is demonies. En dit is wat die woord van die Here sê. Dis hoekom hierdie hoervrou Babylon as 'n vrou uitgebeeld word, want dit is nie uit God se koninkryk nie. Prys die naam van die Here. Ons gaan eendag die bruid van die Here Jesus Christus wees, maar daar bestaan nie 'n ding soos vroue engele nie. Dis demonies, dis duivels en dit is satanies. Prys die naam van die Here. Nou kan ons sien waarom en hoekom, want Satan se koninkryk is hierdie vroulike koninkryk, want hy wil hoereer met die mensdom op die aarde. Nou sy beeld, die sataniese beeld onder die satanisme, kry die beeld, hulle noem die Baphomet. Dit is die seker die mees afgryslikste beeld wat ek in my lewe nogal tegekom het. Nou jare terug, nog voor internet bestaan het, het ek die eerste keer hierdie prentjie gesien. Nou hierdie Baphomet is tweeslagtig van aard. Met ander woorde, hy is manlik en hy is vroulik. En in God se koninkryk is daar net manlik van aard, want manlik beteken gesag en wel autoriteit. Prys die naam van die Here. Net so 'n bietjie terloops net om met u hier ook oor te praat. Hy sê in vers 3: En hy het my in die gees weggevoer na 'n woestyn. En ek het 'n vrou sien sit op 'n skarlakenrooi dier vol godslasterlike name met 7 koppe en 10 horings. Natuurlik, hierdie is 100% 'n verwysing na die dier van Openbaring 13 wat ons ook nou net van gelees het. Hoekom sê die woord van die Here is hy 'n rooi dier? Waarom is hy skarlakenrooi? Nou dit sien ons dat in vers 3 wat die draak gee om sy groot mag en sy troon. En dan lees ons in Openbaring 12, wat die woord van die Here vir ons hierso sê. Kom ons lees dalk net gou so 2 of 3 verse hierso, sodat ons kan sien waarom die dier rooi van kleur is. Goed, al hierdie lospunte, al hierdie gedeeltes wat ons nog nie oor gepraat het nie, gaan ek nou oor praat in Openbaring 17. So ek wil hê net, jy moet 'n oomblik bietjie saam met my deur gaan hierso. Openbaring 12 sê, en 'n groot teken het in die hemel verskyn, 'n vrou met die son bekleed en die maan was onder haar voete en op haar hoof 'n kroon van 12 sterre. En sy was swanger en het uitgeroep in haar wee en baringsnood. En 'n ander teken het in die hemel verskyn en daar was 'n groot vuurrooi draak met 7 koppe en 10 horings en op sy koppe 7 krones. En sy stert het 1/3 van die hemel meegesleep en hulle op die aarde gegooi en die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar, sodat hy haar kind sou verslind sou sodra sy gebaar het. So hierso praat hy van Satan is die draak. Nou dit lees ons in vers 9. Hy sê die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word die duiwel, Satan, wat die hele wêreld verlei. Hy is neergewerp op die aarde en sy engele is saam met hom neergewerp. So hierso sien ons as ons kyk na Openbaring 13 vers 2, dis die draak wat die dier inspireer. En ons sien die draak is vuurrooi van aard. Met ander woorde, die dier se kleur, al is hy 'n luiperd, al het hy die bek van 'n leeu, al het hy die pote van 'n beer, is hy wel rooierig van aard. En dis hoekom die Bybel sê hy is skarlakenrooi. Nou kan ons verstaan waar kom die kleur van hierdie dier af. So al die mense op aarde wat deur Satan geïnspireer word, sê die woord van die Here is hierdie dier. Nou in die geestelike wêreld is dit 'n dier en hy oefen sy mag uit oor al die goddelose mense op die aarde. Al die volke, nasies en tale, daar word hy uitgebeeld as baie waters en hy staan uit die see uit op. Die see is ook verteenwoordigend van mense. Met ander woorde, dis die mense wat hom na vore gebring het en in die geestelike wêreld is hy. Daar's nie 'n enkel persoon wat gaan opstaan en sê ek is die anti-kris nie. Goed, en ons gaan nou daarby uitkom. Hoe regeer hierdie dier op die einde van die dag? Nou die hoervrou Babylon is kardinaal, dit is kern in die vorming van hierdie dier en hoe hy gevorm word. Goed, en ons gaan dit nou alles uitvind. Hy sê en die vrou was bekleed en ek wil net hê ons moet oplet dat hierdie hoervrou het op die dier gesit wat in die woestyn is. Nou woestyn is ook simbolies van hierdie wêreld, hierdie aarde. Want ons het tot bekering gekom, as jy voor jou bekering is jy simbolies in Egipte en die Here Jesus Christus het jou gered as jy die wedergeboorte deelagtig gegaan het. Jy het soos die Egipte, jy het soos die Israeliete deur die Rooi See gegaan. Die woord van die Here sê vir ons
baie mooi duidelik in Korintiërs hoe die rooi see simbolies was van die doop. Nou word jy ook gedoop, die afwas van jou sondes, en eerste voordat hulle by Kanaan gekom het, moes hulle eers deur die woestyn gegaan het. So ons op aarde gaan ook eers deur hierdie woestyn hier op aarde. Goed, so hierdie dier is in die woestyn, hy is hier op aarde, en dis wat die woestyn simboliseer. Goed, hy sê vers 4, en die vrou was bekleed met purper, en skarlaken, en versierd met goud, en kostbare stene, en perels, en sy het in haar hand een gouden beker gehad, vol gruwels en die onreinheid van haar hoerery. En op haar hoof was een naam geskrywe, verborgenheid, die groot Babylon, die moeder van die hoere, en van die gruwels van die aarde. Goed, en ek het die vrou gesien, dronk van die bloed van die heiliges, en van die bloed van die getuies van Jesus, en ek het my uitermate verwonder, toe ek haar gesien het. Nou, heel eerste kom die woord van die Here, en hy sê, hierdie vrou is bekleed met purper en skarlakenrooi. Nou, waarom specifiek noem die woord van die Here die type kleur, klere waarmee sy bekleed was? Nou, purper en skarlakenrooi was in die Oud Testament, net konings en hooggeplaastes kon daar die type kledingstof bekostig het. So rooi en pers klere was uiters dierklere gewees, dit was baie diersame klere, en jy het hoofsaaklik by die baie rykes, die welvarendes gekry in die Bybelse tyd, en die arme mense, as hy miskien 'n tweede kledingstuk, 'n tweede stel klere gehad het, was hy nou al so bietjie bo arm gewees, hy was daarom nou al bietjie in die middelklas gewees, en dit is waarom die woord van die Here dit sê, en nou sy nou behang met hierdie kostbare stene en perels ensovoorts, so dit sê vir ons alles, dat hierdie dier, hierdie hoervrou Babylon, die een of ander koninklike status aan, en die woord van die Here sê, dat die konings en die bewoners van die aarde het met haar geroeer, met ander woorde, hulle het haar rykdomme begeer, hulle het begeer dit wat sy gehad het, so dit is begeerigheid wat in ons geskep word, en nou kom die woord van die Here in Hebreërs 13 vers 5, en hy sê, ons lewe moet, ons gedrag moet vry wees van geldgierigheid, en dit is belangrik om dit te verstaan, soos wat die boodskap aangaan en na einde genader, gaan die dinge bietjie nog meer begin duidelik word, want is geldgierigheid, wat die wortel is van alle ewels, met ander woorde, jy begeer dinge wat nie joune is op hierdie stadium nie, en dit is natuurlik materialisme, dit is wat sy voorhou. En natuurlik die bloed van die heiliges is ook aan haar gevind en hulle en die bloed van die getuies van Jesus en ek het my uitermate verwonder toe ek haar gesien het. So as gevolg van haar rykdom, as gevolg van haar geldmag wat sy besit het, word selfs die heiliges onder haar gevang en ons gaan sien as gevolg van die geld hoe selfs heiliges fisies gedood word, emosioneel gedood word en al daardie type van ding. Goed, vers 7. Toe sê die engel vir my, waarom het jy jou verwonder? Ek sal jou die verborgenheid van die vrou vertel en van die dier met die 7 koppe en die 10 horings wat haar dra. So hierso sien ons hierdie dier dra hierdie vrou. Met ander woorde, hierdie vrou is in beheer van hierdie dier. Nou ons het gelees in Openbaring 13, dat Satan gee die dier sy krag. Op 'n stadium van die valse profeet oor, want die krag van die dier het afgeneem, toe staan die valse profeet op, Openbaring 13 van vers 11, die valse profeet is alle valse prediking in die wêreld. Nou, alle valse predikers en mense wat besig is met valse prediking, dit gaan nie net oor predikers nie, dit gaan oor die gemeentelede wat die predikers ondersteun, want die woord van die Here sê toch, daar gaan 'n tyd wees wat hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar omdat hulle in hulle gehoor gestreel wil wees, sal hulle vir hulle menigte predikers versamel. So die prediker wat op die platform staan, wat geldgierigheid verkondig en sy eie buik en vleeslike dinge, daar is der duisende mense, gemeentelede as ek het so kan stel, en aanhangers wat daai prediker natuurlik op die platform hou deur middel van hulle tiendes offergawes en skenkings ensovoort. So nie net die prediker is te blameer nie, maar die mense wat wel die prediker wel ondersteun. So hierdie dier dra hierdie vrou. Met ander woorde, die vrou is op die stadium in beheer van die dier. Nou as ons kyk en ons het dink tot dusver gesien hoe hierdie vrou
die mensdom beheer. Sy skep die geldgierigheid in die mens. Nou sodra die mens geldgierig raak en het 'n sieklike sug en 'n gejaag na geld en dis wat Jakobus vir ons sê, dis waar die oorlog en al hierdie dinge vandaan kom is as gevolg van geldgierigheid. En nou as jy geldgierig is, dan moet jy weet jy is besig om ook die mammon te aanbid. So jy is onder die mag van hierdie hoervrou Babylon, want die hoervrou Babylon sit op al die mense in die wêreld, nie net op die wêreld buite nie, maar selfs in die gelowiges se lewe. En dit is wat die woord van die Here sê, as gevolg van haar vloei selfs die bloed van die heiliges met. Wat is daai bloed? Dit is jou lewe, dit is jou lus om te lewe. Partykeer as kind van die Here gaan jy so gebukkend onder die finansiële mag en las wat ons is, dat dit selfs jou lewe in jou tap, jou bloed laat vloei, prys die naam van die Here. Ek dink dit begin so bietjie vir ons 'n prentjie te vorm, want die hoervrou is verantwoordelik dat hierdie dier kan regeer soos wat hy is. Nou die vrou word ook die verborgenheid genoem. Hoekom die verborgenheid? Want terwyl die hoervrou Babylon op hierdie dier is, dan sien 'n mens nie die wreedheid van die dier nie. So sy hou alles verborgen, en ons gaan nou, soos wat ons deurlees, gaan ons sien wat die woord van die Here sê. Daar gaan 'n tyd kom wat sy afgewerp gaan word. As gaan 'n tyd kom wat sy verwyder gaan word. Maar op hierdie stadium hou die hoervrou Babylon die dier en selfs die valse profeet verborgen. En ons gaan nou lees hoe sy verwerp gaan word. So dit is belangrik om dit te verstaan. En wat lees ons in 2 Tessalonisense van hierdie verborgenheid, en wanneer die verborgenheid verwyder word en dan gaan die finale tydvak begin inneem. So ons sien hierdie hoervrou is verborgen. So die doel van haar is om dinge verborgen te hou sodat die mense dit nie kan sien nie. En ons gaan sien waar haar geld mag begin het en hoe sy alles verborgen hou en deur wie sy dinge verborgen hou. Prys die naam van die Here. En selfs die Christene word hieronder gevang. Vers 8. Die dier wat jy gesien het was en is nie en sal uit die afgrond opkom en na die verderf vaar. En die bewoners van die aarde wie se name van die grondlegging van die wêreld af in die af in die boek van die lewe geskryf is nie, sal hulle verwonder as hulle die dier sien wat wat was en nie is nie, alhoewel hy is. Nou dis interessant en dit sluit aan by 1 Johannes 4 vers 4 en 1 Johannes 2 vers 18. Hy sê heel eers dat die mense gaan verwonder agter die dier aanloop. So, as ons kyk na geld, as ons kyk na geldgierigheid, en dit is wat die woord van die Here sê, moenie jou naaste se vrou begeer nie, moenie jou naaste se os begeer nie. Met ander woorde, moenie jou naaste se rykdom begeer nie. Moenie begeer dit wat hy in die vlees het nie. En hy sê en hulle het verwonder agter die dier aangestap. Met ander woorde, die rykdom van hierdie wêreld is 'n verwondering vir mense wat dit wel nie het nie. En dan sê hy die dier wat was en nie is nie, alhoewel hy is. Nou wat sê, lees ons hier so in 1 Johannes. Ek wil dalk maar net die vers vir ons weer lees, om ons geheue so bietjie te verfris. Hy sê vir ons, julle is uit God, kom ons lees van vers 2. Hierin ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. En elke gees wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie. En dit is die gees van die antichrist waarvan julle gehoor het dat hy kom en hy is nou al in die wêreld. Jesus sê vir ons, hy is nou al in die wêreld. In die een kant sê ons, hy moet nog kom, maar hy is al reeds in die wêreld. Kom ons lees dit gou 1 Johannes 2 vers 18 ook. Hy sê, kinders, dit is die laaste uur en soos julle gehoor het, dat die antichriste kom, bestaan daar ook nou baie antichriste, waaruit julle weer aan die laaste uur is. Nou, antichrist beteken teestander, en 1 Johannes 4 verwoord dat die antichriste ook as valse leraars, wat kop in een mis is, saam met die antichrist, die valse leraars en die antichrist. Nou, die hoervrou Babylon hou alles verborgen, so dat het nie geopenbaar word, vir wat dit is nie. En dit is die probleem wat ons mee sit. En dit is waar baie verleidende bedieninge en dinge in die kerk inkom wat ons sien nie, dit vir wat dit is nie. Want die hoervrou Babylon het die geldmagt om dan net geld kan oor toesmeer. En dis wat hy ook sê, geld praat ook. Met ander woorde, die persoon wat die geld het, het die seggenskap en hy kan baie dinge toesmeer met sy weelderige lewe, so dat dit lyk of hy in God se guns is. Prys die naam van die Here. Nou sê hy die dier wat was en nie is nie. So daar's 'n tyd wat hy so asof hy weg was, maar hy was nie weg nie, want hy is maar die hele tyd. Want weet jy wat? Satan is nog nooit weg gewees nie. Goed, kom ons lees aan.
Hier kom die verstand wat wysheid het te pas. Die sewe koppe is sewe berge waar die vrou op sit. So hierdie vrou sit op hierdie sewe berge. So dit sê vir ons iets van waar haar mag al reeds begin het. Goed. Hulle en hulle is sewe konings. Vyf het geval en een is, die ander een het nog nie gekom nie en wanneer hy kom, moet hy 'n kort tydjie bly. Ek het vir verduidelik op 'n stadium en ek wil dit dalk net gewee op hierdie stadium verduidelik. Hy sê hierdie sewe konings, vyf het geval en een is. Nou toe Johannes hierdie gesig gesien het, was die Romeinse koninkryk die wêreldregeerder. So hulle het die geld mag gehad, hulle het die politieke mag gehad, hulle het die militêre mag gehad, hulle het die wêreld beheer. So alles wat in Satan se koninkryk, wat Satan kan uitbeeld in persoonlik, dit is afgode, mense verering, daar is geweldig baie dinge wat ons rondom dit kan sê. Dit was op daai stadium die Romeinse koninkryk gewees. Nou, paar honderd jaar daarna, het die Ottoman koninkryk opgestaan. Dis die Turkse of die Moslem koninkryk, en min mense besef, dat die Moslem koninkryk het op een stadium, basis was hulle ook een wêreldregeerder gewees. Nou, dit is, hierso van die 1400s af gewees, het was hulle baie sterk gewees, en hulle mag was so groot gewees, dat hulle het op een stadium in Spanje ingedring, in Italië ingebring, tot op een gedeelte in Frankrijk, en toe het hulle mag begin afneem. Hulle baie van die Noord-Afrika lande besit, en die type van ding. So hulle magsgebied was enorm groot gewees, maar hulle het nie so lang geregeer, soos die Romeinse koninkryk, en dit was een van die koninkryke, wat die langste regeer het, en dis waarom die Here sê, hy moet net 'n kort tydjie wees, want sy regering is glad nie so groot gewees, soos die regering van die Romeine gewees nie. Goed, so dit is wat die woord van die Here vir ons hierso sê. Nou kan ons sien, hier die hoervrou Babylon, waar die eerste koninkryk begin, Handelinge 2 sê vir ons by koning Nebukadneser. So hier die hoervrou Babylon het al reeds begin opstaan in die tyd van koning Nebukadneser. En as ons kyk, Nebukadneser, hy was die goue koninkryk en geld en mag het al juist daar al begin. En ons kan sien, dis wat die woord van die Here sê, al die konings van die aarde en die bloed het gevloei en al die type van ding. As ons kyk na al die wêreldregerings, hulle het die wêreld gevat met geweld, want hulle wil die mag hê, hulle wil die rykdomme besit, hulle wil die aardse rykdomme en materialisme besit. So hierdie hoervrou Babylon het almal verborge gehou, sy het almal beheer deur haar weelderige lewe, met ander woorde deur haar materialistiese rykdom. Toe het haar mag al reeds begin, en op 'n stadium het dit begin deurbreek ook in 'n ander nasie wat ek nou vir u gaan uitwys. Hy sê, en die dier wat was en nie is nie, is selfs ook die agste, en hy behoort by die sewe, en hy gaan na die verderf. Nou, hierso sê hy, hierdie dier, wanneer hierdie sewe koninkryke verby is, nou, met die Eerste Wêreldoorlog 1923, is die Turkse of die Moslem koninkryk totaal verwoes. Sy wêrelddominansie was gebreek gewees. Al wat oorgebly het van sy oorspronklike regering is Turkye, wat ons vandag ken as Turkye. Dit is al wat van sy hele wêreld mag oorgebly het. As ons kyk na die Romeine, presies dieselfde, hulle het oorgevloei in die Katolieke Kerk en hulle is vandag nog tot daartoe. En dit is wat die woord van die Here sê. Hierdie sewe koninkryke gaan op 'n stadium weer 'n wesenlike invloed in hierdie wêreld hê. En ons sien die wesenlike invloed van die Romeinse koninkryk wat deur die Katolieke Kerk vloei en natuurlik ook die Moslem koninkryk wat aanvanklik die Ottoman of die Turkse koninkryk was. Hulle is nou 'n klein landjie, maar die Moslem mag is weer besig om op te staan, en ons het gesien met ISIS, dit was hulle doel gewees om weer daardie wêreld mag terug te neem. En dis wat die woord van die Here sê. Hierdie gesamentlike mag is nou die agste mag, want na die Eerste en die Tweede Wêreldoorlog, na in 1929, is die Romeinse koninkryk herstel, met ander woorde, die kop wat dodelik gewond was van hierdie dier, is wel herstel gewees, en dit is waar die UN of die VN, soos wat ons in die dag ken, sy ontstaan begin kry het, en dit is die agste mag, want die UN en die VN het gesê, ons moet nou op 'n aparte nasies wees, kom ons wees een wêreldnasies, kom ons regeer die wêreld vanuit een sentrale punt af, dat die hele wêreld aan ons behoort, en dan kan ons so 'n internasionale wêreld skep, dan is dit nie aparte koninkryke nie, en ons sal help dat almal met vrede met mekaar hou en so aan. Maar natuurlik, die Satanse koninkryk, en Satanse koninkryk is nie 'n koninkryk van vrede en eensgesindheid nie, natuurlik.
Goed, so dit is ons leven nou in die achtste koninkryk. Baie belangrijk om dit te verstaan. Hy sê in die 10 horings wat jy gesien het, is 10 konings wat nog geen koningskap ontvang het nie, maar hulle ontvang mag soos konings 1 uur lang saam met die dier. Hulle het een gesindheid en sal hulle krag en mag oorgee aan die dier. So hierso sien ons baie duidelik wat die woord van die Here hierso sê. Daar is 10 konings wat op die einde van die dag saam met die dier, wanneer hy totaal ontbloot gaan word, dan is hierdie 10 konings in koningskap saam met die dier. So dis nie een koninkryk nie. Wat is hierdie dier? Hierdie dier is hierdie geestelike mag en daar gaan 10 konings wees wat saam met hierdie, wat hierdie dier op aarde gaan verteenwoordig en natuurlijk die hele wereld gaan regeren. Dit is waarom hy sê, hierdie konings het een gesindheid en sal hulle krag en mag gee oor aan die dier. Nou wereldwijd, en dit kom nou al een paar jare, wat hulle praat van people power. Met andere woorden, die mens moet bemachtig word, die krag en die gezag moet in die mense handen kom. Nou dit gaan selfs oor die geldstelsel, en dit is waar na het toe lei op die einde van die dag, met die merk, want die mens gaan veroorzaak op die einde dat die merk geïmplementeerd word. Goed, kom ons lees verder, vers 14. Hulle sal teen die lam oorlog voer, en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings, en die wat saam met hom is geroepen en uitverkore en getrou. So hierso sien ons baie duidelik op die einde, gaan die lam hom oorwin, dit lees ons in Openbaring 19. Goed, vers 15, en hy sê vir hulle, die waters wat jy gesien het, waar die hoer op sit, is volke en menigtes en nasies en tale. En die 10 horings wat jy op die dier gesien het, hulle sal die hoer haat en haar verlate maak en naak, en haar vlees eet en haar met vuur verbrand. Want God het dit in haar hart gegee om sy bedoeling uit te voer, en een bedoeling uit te voer, en hulle heerskappy aan die dier te gee, sodat die woorde van God volbring is. Die vrou wat jy gesien het, is die groot stad wat heerskappy voer oor die konings van die aarde. Dis hoekom sy met purper en skarlakenrooi, en sy het hierdie goue en kostbare stene en alles, dit dui op koningskap, goed, en op heerskappy. Nou, een eienskap wat ek van wil uithaal, wat vir ons gaan wys, precies in die tyd waar ons in lewe, wie is hier oor vrou Babylon? Dan het haar mag het al reeds begin, tydens die koninkryk van Nebukadneser, toe die Jode weggevoer was na Babel toe. Goed, want natuurlijk Daniel, toe hy voor koning Nebukadneser gestaan het, was daar al reeds die Babyloniese koninkryk. So die Jode het in Nebukadneser se koninkryk ingegaan, toe sien hulle sekere dinge, en hulle neem dinge waar, en ek het vir jy gewys, dat geweldig baie verdraaiings gekom, en oorlevering van die ou mense, juist vanuit die Babyloniese ballingskap, as jy nou gaan terugkyk, in die geskiedenis van die Jode. Dit is die Kabbala, die Talmud enzovoorts, het ontstaan, en dat baie gebruike ingekom, dit is onder andere die Tefillin of die gedenkseels waarvan die Here Jesus ook praat. Natuurlijk die Here het hulle gesê, hulle moet daai klossies aan hulle kleren maak, maar wat het die fariseers en die mense gedoen? Hulle het dit gaan groter maak, hulle het helemaal uit proporsie geruk en daai type van ding. So as jy besig is met daai dinge, as jy besig met die oorlevering van die ou mense, soos wat die Here Jesus dit gestel het, en as jy besig is met die oorlevering van die ou mense, wat sê die woord van die Here? Ons het alle skrifte gedoen, dis leringe van duivels en van mense, wat dink hulle is wys, hulle het 'n gedaante van godsaligheid, en die klas van ding waar hulle evangelie voed die vlees. Nou, hierdie oorvrou Babylon het ons gelees in vers 6 ook, hoe die bloed van die heiliges in haar gevind is. Goed, nou sien ons al reeds in hoofstuk 17, dat hoe die konings van die aarde onder haar gevang was. En nou lees ons gauw hierso, kom ons lees net gauw weer hierso in vers 13, van Openbaring 18. Ek wil net gauw so paar verse aanhaal, want ek wil vir jy uit hierdie verse uitwys, wie is hierdie oorvrou Babylon? Goed, en kaneel en reekwerk en salf en wierook en wijn en olijfolie en fijnmeel en koring en grootvee en skape en van perde en waans en slawe en mense siele. So dit is wat alles aan haar gevind is, as ons lees vers 11, en die handelaars van die aarde sal ween en rou bedryf wanneer sy geval het. Hy sê in vers 9, sy en die konings van die aarde wat met haar gereer het en weelderig geleef het. Nou sê sy ook, hier is so in vers 7, en ek gaan nou net al die versie eers aanhaal, en dan gaan ek vir iets begin verduidelik. Vers 7 sê hy, namate sy al verheerlikheid en weelderig geleef het, na die mate moet julle haar pynig en die droefheid en droefheid aandoen, omdat sy in haar hart sê, ek sit as koningin, en is geen weduwee nie, en droefheid sal ek nooit sien nie. Goed,
Nou, gaan die woord van die Here hier so aan, en ek wil nog net so een vers of twee lees hier so. Hy sê vers 23, hy sê, en die lig van een lamp sal nooit meer in jou skyn nie, en die stem van die bruidegom en die bruid sal nooit meer in jou gehoor word nie, want jou handelaars was die grootes van die aarde, want deur jou towery is al die nasies verlei. Goed, en hy sê vers 24, en die bloed van die profeet en heiliges is in haar gevind, en van almal, ek wil nie ons moet oplet, en van almal wat op die aarde gedood is. Dit is vir ons een sleutel. Dan sê ook net in vers 15, die handelaars in hierdie dinge wat van haar ryk geword het. So ek dink ons kry een goeie prentjie as jy nou die hele Openbaring 18 gaan lees. Sy versinnebeeld die rykdom van die wêreld. Goed, deur middel van een rykdom word selfs die kinders van die Here onder haar mag ingekry en hulle bloed vloei, en hy sê selfs die bloed van die profete en die heiliges is in haar gevind. Goed, nou sê in vers 4, hy sê, en ek het een ander stem uit die hemel hoor sê, gaan uit haar uit my volk, so dat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê en van haar pla ontvang nie. Nou, as ons kom by die bloed van die profete en die heiliges wat onder haar gevind is, daar is party mense wat onder haar gevang is, wat onder haar bly, en natuurlijk in die geldgierigheid van die lewe voortgaan, hier die lewe en sy materialisme, en natuurlijk moet daar hoerery bly. So as jy besig is met geldgierigheid, dan hoereer jy met die hoer vir Babylon. Goed, maar die wat nie met haar wil hoereer nie, word op een manier doodgemaak, of het nou fysisk is, en of het geestelike druk is wat op hulle geplaas is, en dis wat die Here sê, selfs die bloed van die profeet en die heiliges is onder haar gevind. Dit is nou ook selfs fisies en allemaal wat op die aarde gedood is. Nou ek wil die aandag vestig op een skrifvers in Lukas 11, dan wil ek terugkom na die skrifgedeelte wat hy sê, sy sit as koningin. Goed, en sy sê, sy is geen weduwee nie. Kom ons gaan gauw hier na die boek van Lukas 11 toe. Nou, dit sê vir ons, en dis wat die Here Jesus het al reeds vir ons gesê, wat is die mag van Babylon in ons tyd. Dit het natuurlijk begin opbou by die tyd van koning Nebukadneser, toe die Jode, let wel, toe die Jode wel daar in ballingskap was. Goed, Lukas 11 van die vers 49. Daar moet ek net so vers of 2 voor dit lees. Hy sê vers 46. En hy sê, wee julle ook wetgeleerdes, want julle lê last op die mense wat swaar is om te dra, en selfs roer julle die laste nie met een van julle vingers nie. Wee julle, want julle bou die grafte van die profete, en julle vaders het hulle gedood. Interessant. En die hoervrou Babylon is die bloed van die profete en die heiliges. Julle gee dus getuienis vir die werke van julle vaders, en het saam welbehaag daarin, want hulle het hul gedood, en julle bou hul grafte. Daarom het die wysheid van God ook gesê, ek sal profete en apostels na hulle stuur, en van die sal hulle doodmaak en vervolg, sodat van hierdie geslag, wees hierdie geslag, dis die Joodse geldgierige geslag, wat hulle nie wil bekeer nie, sodat van hierdie geslag afgeëis kan word, die bloed van al die profete wat vergiet is, van die grondlegging van die wêreld af, van die bloed van Abel af, tot op die bloed van Zacharia, wat omgekom het tussen die reekaltaar en die huis van God. Ja, ek sê vir julle, dit sal afgeëis word van hierdie geslag. Wie julle wetgeleerdes, want julle het die sleutel van die kennis weggeneem, self het julle nie ingegaan, en vir die wat wou ingaan, het julle verhinder. So wat sê die Here Jesus vir ons? Die Jode met hulle geldgierigheid, waarom dink jy die Here Jesus in Lukas 16 hulle aangespreek oor hulle geldgierigheid? Die Here Jesus, ons lees het in Johannes ook, hoe hy die verkopers, hulle wat gekoop en verkoop het, die geldwisselaars uitgedryf het uit die tempel. So die Jode het as gevolg van hulle geldgierigheid, het hulle handeldryf in die tempel verwelkom. Hulle het ondersteun, want toe die Here Jesus die duiweverkopers en die geldwisselaars en hulle wat beeste en skape verkoop het, uitgejaag het, het hulle Jesus verkwalik en hulle het vir gesê, wat se teken doen nie, dat hy hierdie goeders mag doen. En hy sê, my huis moet nie een handelshuis wees nie, dit moet wat wees, dit moet een plek van gebed wees. So die Here Jesus het gesê, julle fariseërs is besig om handel te dryf met Godse woord.
Julle gebruik die tempel. Julle gebruik die Here. Dis julle skuil agter julle godsdienst. Julle is verborgen. Wat is die hoervrou Babylon? Sy is die verborgenheid. Het hulle dit nie dalk al begin leer in koning Nebukadnezar se tyd nie? Want dit is waar die grootste afval van die Jode begin kom het. Dis waar die oorlewering van die Jode begin kom het. Voordat hulle die plein die afgode gedien, hulle was nie eens naby die Here gewees nie, behalwe van 'n handjie vol konings en profete en kinders van die Here gewees. Maar daar het hulle geleer om die geld in die tempel in te voer. Daar het hulle geleer om vermeng te raak met die wêreld soos die vyf gemeentes in Openbaring 2 en 3. Die Here Jesus het hulle uitgedryf. Sê julle dryf handel hierso. Hoekom dryf julle handel hierso? En hy sê van julle geldgierige Jode. So die hoervrou Babylon is hierdie geldgierige Jode wat hierdie hoervrou Babylon geskep het. En ons moderne geldstelsel wat ons vandag ken, is deur die Jode geskep. Dis 'n algemene feit. Dis nie iets wat ek in 'n geheime dokumentasie gaan vind nie. Jy kan dit maar gaan nasoek. Die Jode is in beheer van die wêreldse geldstelsel. Daar is 'n paar nasies wat uitgesonder is. En dit is waar die probleme gaan kom. Want die wêreld raak moeg vir die Joodse oorheersing. Dit word ook die fiat currency genoem. Die geldstelsel wat ek en jy vandag ken. Die grootste en die bekendste groep, 'n familie van Jode wat die wêreld beheer, is wel die Rothschilds. Dis hulle wat die wêreld beheer, natuurlik uit, hulle vloei baie dinge. Die Illuminati vloei uit, hulle die Vrymetselaars vloei uit, hulle al hierdie organisasies vloei uit hulle uit. Dis wat die Here sê julle vir Here, dis wat die Here Jesus van die tempel gesê het. Julle akkommodeer die handeldrywing. Wat is die simboliek van die hoervrou Babylon? Is om handel te dryf. Nou sy beheer die nasie, so wat gebeur? Haar invloed het deurgegaan na die nasies toe. En wat was die doel op die einde van die dag met die merk? We gaan oorkoop en verkoop. So dan gaan op 'n stadium kom dat die valse profeet opstaan en ek kan vir jou sê, die valse profeet is al reeds in hierdie wêreld. Dit is wat 1 Johannes wil sê. Die valse profete wat die anti-christus is al reeds in die wêreld. Dit het oorgespoel van die vleeslike Jood oor na die geestelike Jood toe. En die geestelike Jood, dit is die Christene. Dit is die kinders van die Here. Of veronderstel om kinders van die Here te wees. Dis die lam, die Jode is nie die lam nie. Die Jode was in die Ou Testament as 'n vrou voorgestel. Net so 'n bietjie interessant. Die Here het gesê Israel is my vrou. Op een plek Israel is my vrou. Dis hoekom dit die hoervrou Babylon is. Want die geldgierige Jode vergryp hulle aan geld. En hulle kruip agter hulle godsdienst weg. En dis hoekom die Here sê hulle is verborgen. Nou interessant, hy sê ek sit as koningin. Nou ek wil die voorstel in die gedagte, nou so op my YouTube kanaal, jy kan het gaan kyk, het ek op 'n stadium bedien oor die Sabbat. Of al die feeste en goedes en ek het op die Sabbat ook afgekom. Nou daar is 'n woord of 'n begrip in die Joodse godsdienst wat sê Likrat Kala. Nou Likrat Kala is 'n lied, 'n gedig wat hulle sê, voordat hulle Sabbat aanbreek. Nou die Sabbat natuurlik weet ons is hulle Saterdag, maar het begin al reeds die Vrydag aan met sonsondergang, want die Joodse, die streng Ou Testamentiese Joodse kalender, begin by die sonsondergang die een dag, tot by die sonsondergang die volgende dag. Goed, so hulle dag is die aand en deur die dag. Dis nie soos ons wat 12 uur middernag begin, tot 12 uur middernag die volgende dag nie. Nou hierdie Likrat Kala, is 'n gedig wat hulle uitspreek, en partykeer sing hulle dit, en dit sing hulle net voordat die Sabbat aanbreek. En hierdie lied gaan oor om die Sabbatskoningin te verwelkom. Want hulle sê, as jy nie die Sabbatskoningin verwelkom nie, sal dit nie met jou voorspoedig wees nie. Daar's natuurlik 'n hele ritueel, kyk op my YouTube kanaal, ek het die Sabbat breedvoerig daar bespreek rondom dit. So hierso is die woord die Here Jesus sê, julle gee getuienis teen julle self. So dit is waar die Jode inkom. Nou kom die Christene en hulle hang die Jode aan. Hulle stuur miljoene rande na die Jode toe. Hulle hang hulle godsdienst simbolieke aan, wat vleeslik is, wat duiwels is, wat Joodse fabels is, wat Titus ons ook leer. Petrus sê vir Paulus sê vir Petrus in
1 Petrus 2 as ek het reg het, Galasiërs 2 althans. Want baie mense beweer die apostels het soos Jode gelewe. Kom ons hoor wat sê Paulus hierso. Hy skryf nou hierso in Galasiërs 2 en ek gaan lees kom ons kyk gou hierso vanaf vers 11 af. Maar toe Petrus in Antiochië gekom het, het ek hom openlik teëgestaan omdat hy veroordeeld gestaan het. Galasiërs 2 vanaf vers 11, vers 12. Want voordat sommige van Jakobus afgekom het, was hy gewoon om saam met die heidene te eet, maar na hulle koms het hy hom teruggetrek en hom een kant gehou uit vrees vir die wat uit die besnydenis is. En saam met hom het ook ander Jode geveins, sodat selfs Barnabas hom laat meevoer het deur hulle geveinsdheid. Maar toe ek sien dat hulle nie reguit loop volgens die waarheid van die evangelie nie, het ek vir Petrus in teenwoordigheid van almal gesê, as jy wat 'n Jood is soos 'n heiden lewe, en nie soos 'n Jood nie, waarom dwing jy die heiden om soos Jode te lewe? Wat sê Paulus hierso? Hulle het nie meer soos Jode gelewe nie. En as jy soos 'n Jood wil lewe, dan het jy van die waarheid wat gedoen? Jy loop nie volgens die regte weg nie, jy het van die waarheid afvallig geword. Jy gaan kerk toe, jy hang nou die Joodse gedinge aan, en as jy die Jode aanhang, hang jy hulle geldstelsel aan, so nou sit jy onder die mag van Babylon. Dis hier die Joodse geldstelsel. Hulle het om begin opbou, toe hulle in ballingskap was met Nebukadnezar, toe sien hulle al hierdie weelde, hulle sien al die rykdom, toe kom hulle achter, weet jy wat, ons moet so bykie, ons godsdienst een kant terugtrek, ons moet het in privaat hou, want omdat het Nebukadnezar en die ouwens, die koninkryke, het naderhand, mense het hulle in ballingskap weggevoer, het hulle toegelaat, om wel ook hulle godsdienst beoefen, maar hulle moes ook natuurlijk aan die wette van die land gehoorsaam wees. En daar die hele Joodse vermenging begin kom. Toe begin hulle die Talmud te beskryf, hulle begin die Kabbala te skryf, so dat hulle godsdienst kan aanpas by die sekulêre wêreld. En hulle het geleer, hulle tempel moet soos 'n besigheid bestuur word. Dis hoekom hulle die duiweverkopers en die geldwisselaars ingebring het. Wat is die kerk se ding vandag? Die kerk moet soos 'n besigheid bestuur word. Daar is nie meer skaap en bok en geldwisselaars nie, maar wat is daar? As die kaartmasjiene, as jy ingooi, as jy R100 ingooi, gaan jy R1000, gaan jy 100-voudig geseend wees. Daar word meer deesdae gepreek oor finansies en die inneem en kollekte, as wat daar werklik waar gepreek word, dat die mense moet bekeer. En dit is skrikwekkende ding hierdie wat ons lees, en wat ons moet verstaan vanuit God se woordheid. En dis wat die woord van die Here sê in Openbaring 18 vers 4. My kinders kom onder uit, wat sê hy? Kom onder die geldgierigheid, kom onder die Joodse denke uit. As die disippels nie eens meer soos Jode geleef het nie, nou kom die Christene, wat niks van die Jode weet nie, nou dwing hulle die Christene om soos Jode te lewe. Jy verval onder die hoervrou Babylon, en die Here sê, kom onder haar uit, want as ek kan gaan begin oordeel, gaan die deel hê aan haar pla. Ek hoop jy kan dit verstaan op hierdie punt, nou hierdie hele geld mag, en dit is wat die valse profeet besef het, as hulle wil mag behou, op 'n stadium met die wereldse monetaire stelsel begin val, en die grootste val in die geskiedenis van geld was in 2008 in ons moderne lewe. Toe het mense al begin uitroep, ons moet drasties met 'n nuwe geldstelsel begin. En as jy alles gaan terugverwys na die hele verandering van die ekonomie, dit is om die nuwe ding wat hulle het, noem hulle cryptocurrency, dis soos hierdie Bitcoin, aanlyn geld. Want as jy aanlyn geld het op die einde van die dag, is daar geen meer kontant nie. En al daardie dinge word terugverwys na die val in 2008, toe die bankwese geval het en die ekonomie wêreldwyd het mekaar gestort, toe het al die regerings gesê, weet jy wat, kom ons begin 'n nuwe stelsel. Ons kan nie hierdie ding laat meegebeur nie. Nou sodra jy gaan na cryptocurrency, weet jy wat gebeur, as jy kyk na aanlyn geld, wat die toekoms is, weet jy wie is dan in beheer? Elke mens op aarde is in beheer. Selfs Elon Musk van Tesla, hy is 'n Suid-Afrikaner wat het groot gemaak het oor see, as die hele geskiedenis achter hom, hy is een van die mees invloedrykste mense nou in die wêreld. Selfs hy sê, die cryptocurrency, hy is al klaar besig om te belen sy eie stelsel. Sê, want dit is hoe die rykdom in die wêreld versprei gaan word. Dit is hoe die geld weer in die mag van die mens gaan kom. En ons is daar mense, Swede is in die voorpunt van die merk.
Zweden is in die voorpunt. Der duisende selfs hulle spoorwegstelsel het al klaar die ingeplante RFID chip wat jy moet, nie moet nie, is nog vrijwillig op die stadium. Hulle is die land wat die minste contant in die wereld gebruik. Hulle is in die voorpunt van technologie om inplantings te doen terwille van koop en verkoop. Die meeste van Zweedse geld is niet meer contant nie. 1% is maar contant. En baie besighede moet je nou je chip scan om te kunnen ingaan. En als je nie die chip het nie, kan je niet meer aan werk nie. Dit is reeds bezig om te gebeuren. Dit is iets wat nog gaan gebeuren nie. Soos daar stille wegraping moest gewees het, moest dit al een paar jaar geleden beginnen. Moest dit in 2008 gewees het. En ons moet een ding verstaan, die woord van die Here sê, nou val sal in een uur wees. Met andere woorden, dit zal een tijdperk wees. Dit gaan niet in een oomblik, die ochtend word die wakker en morgen is alles voorbij nie. Dit is een oorskakeling, is een tijdvak wat plaasvind. En die hele stelsel is bezig om gerat te worden daarvoor. Australië is ook een land wat geweldig begin belê in een contantloze stelsel. Nou as die wegraping moest plaasgevind het, moest het al lang al plaasgevind het. En die kinders van die Here wil nie van hulle geldgierigheid ontslaan raak nie. Die Here Jesus het gesê, daar is een verskil om mammon te aanbid en om mammon te gebruik. Jij is kind van die Here, mag vir die Here vir geld vra. Je mag het doen. Als je behoefte het, als je tekort het, je mag die Here vra. Maar hoe bestuur je dat geld? Hoe denk je over dat geld? Gee je geld zondag in die collecte of gee je geld voor iemand om iets terug te ontvangen als je bezig om handel te drijven? Wat sê die woord van die Here in 2 Korintiërs 2? Kom, lees gaan weer daar so. Ze het gisterand gelees in 1 Timoteus wat hij sê, van hulle wat dink dat die evangelie winsgewend is. Kom eens lees dalk net gou daarse ook. Hy sê 2 Korintiërs 2 van vers 14. Maar God sy dank wat ons altyd laat triomfeer in Christus en wat die reek van sy kennis deur ons allemaal oral versprei. Want ons is een aangename geer van Christus tot eer van God onder die wat gered word en onder die wat verlore gaan. Vir die laaste reek van die dood tot die dood, vir die eerste reek van die lewe tot die lewe. En wie tot, wees tot hierdie dinge bekwaam? Want ons is nie soos baie wat handel drijft met die woord van God nie, maar as het oprechtheid, maar as het God en die teenwoordigheid van God spreek ons in Christus. En die teenwoordigheid van God spreek ons in Christus. Ons drijft nie handel met die woord nie. Jy moet jou financiële verplichting ken, dis wat die Here Jesus in Lukas 16 gesê. Jy moet jou financiële verplichting teenoor die broederskap ken, Matteus 25 vers 40. So kinders van die Here word onder geldgierigheid gevang. Wat is jou motief? Waarom dien jy die Here? Waarom gaan die kerk toe? Waarom lees jy die woord van God? Ek wil gaan nog een skrifgedeelte aan die voorhou. Jakobus 5 van vers 1. Jakobus 5 van vers 1. Hy sê, kom na julle rykes, ween en huil oor julle ellendes wat oor julle kom. Hy net weer eens, hy praat hier met kinders van die Here. Hy praat hier met die kerk. Want ons geestelike kinders van die Here, ons geestelike jode, het met ons vleeslike voorsate geleer. Jy moet jy kerk een besigheid maak, en dan sal het financieel voorspoedig met jou gaan. So dis geld wat alles verborg hou. Dis geld wat die motief van die dier verborg hou. Dis geld wat die motief van die valse profeet verborg hou, wat al reeds klaar besig is om met die beeld van mammon te skep. Julle rykdom is bedorwe, en julle klere is die motte verniel. Julle goud en silver is verroes, en julle roes sal tot een getuienis teen julle wees. Wat sê die Here Jesus? Julle getuig teen julle self. Hoor vrou Babylon, jy getuig teen jouself. Tot een getuienis teen julle wees, en sal soos een vuur julle vlees verteer, julle het skatte vergader in die laaste dag. Wat sê die Here met die oordeel van die hoervrou Babylon? Sy sal verbrand. Hy sê, kom onder haar uit, so dat julle nie ook verbrand word nie, want hy verbranding gaan oor die eeuwige vuur in hel en smarte. Vers 4. Kyk die loon van die arbeiders wat julle lande afgeoes het, wat dier julle agtergehou is, roep uit, en die geroep van die maaiers het gekom tot in die ore van die Here van die leerskares. Julle het op die aarde een weelderig en losbandige lewe gelei, julle het julle harte vet gevoer soos op 'n slagdag. Veroordeel vermoor het julle die regverdige, hy versit hom nie teen julle nie. Wat sê die woord van die Here? Wat doen die hoer van Babylon? Hy sê veroordeel en vermoor. Dit gaan nie net oor 'n fisiese vermoorder nie. Wat sê die Here? As jy jou broeder haat, dan is jy 'n moordenaar. So jy praat van geestelike moordenaars. Nie net in die vlees nie, hulle is ook daar natuurlik.
En dis als gevolg van die hoervrou Babylon. En die, hier praat hy met die christelijke kerk. Wat geleer het by die jode, by die hulle vleeslike voorvaders. Wat afvallig geraak het, wat geldgierig geraak het. Wat die handeldryf in die tempel in gebring het. Ons sit met diezelfde. Ons het in die collectebakkies wat omgaan. Jy koop een sitplek, jy belê in die kerk soos in die besigheid. Nou praat hy van die regverdige, die profeet en die heiliges wat werkelijk waar en gees en waarheid die Here gedien het, want jy het jou ore laat uitleen die right prosperity prediker. Jy al veel die wijsvinger na prosperity prediker en die gees geld self hulle. Hy sê vers 7, en ek wil eers met oplet op hoe Jakobus die volgende beskryf, want al is nie een stille wegraping voor hierdie dinge nie, want hier beskryf hy wat gaan gebeur met mense wat geldgierig is. Wees dan geduldig, broeders, tot wanneer, nou bemoedig hy hulle aan, wat maar al sikkende die evangelie van waarheid verkondig, wat nie mense sy ore kan stel, en selfs Paulus skryf daar uit, hy gesikkel om by die volk finansies te kry, net om die evangelie te kan verkondig, hulle wou nie vir hom gegeet nie, en daarom het op 'n stadium van tent te maak. Wees dan geduldig, broeders, tot op die wederkomst van die Here. Kyk, die landbouwer wag op die kostelike vrug van die aarde en het geduld daarmee, totdat die vroeg en die later reën ontvang het. Julle moet ook geduldig wees, versterk julle harte, want die wederkomst van die Here is nabij. Moet nie teen mekaar sig nie, broeders, sodat julle nie veroordeel word nie. Kyk, die regter staan voor die deur. Tot by die wederkomst, die parousia, nie die harpazo nie, nie die verdraaide woord wegraping nie. Want 1 Tessalonisense sê, die wegvoering by die wederkomst, nie die wegraping voor 'n verdrukking nie. En dis die context selfs van Jakobus. Oral sal jy kyk wat die Here sê, wees geduldig tot by die wederkomst, by die wederkomst, by die wederkomst. En die wederkomst gaan die Here kom met die geroep van die aartsengel, met die blaas van die gebasyne, en hulle wat in Christus is op daai stadium, gaan weggevoer word, God, die Here tegemoet, en hulle gaan in een oomblik verander word, by die wederkomst van die Here. Ek hoop hierdie boodskap kon vir iets beteken het, want soveel, wanneer ons oor die eindtyd bedien, veronskuldig ons onsself. Want is die katholiek, is die moslim, is die illuminati, is die kerk en is die kerk. Wat van u? U kan in die kleinste kerk, in die armste kerk in die wêreld wees, dan kan u nog steeds geldgierig wees. Want waarvoor gebruik jy geld? Waarom dien jy die Here? Dis die crux. Dit is die crux. Waarom dien jy die Here? Gaan het oor geld, gaan het oor 'n beter materiële lewe, waaroor gaan het? Die Here het ons geroep om ryk te wees in goeie werke en mededeelsaam met mekaar wat het. Hy sê, moet nie teen mekaar sig nie. Ryk is, moet nie teen die arme sig nie. Hoe lang gaan die jou nog so versikkel dan gaan? Dis wat Jakobus 5 vir ons hier so sê. Hy sê op 'n ander plek, is dit juist nie die ryk is, juist in Jakobus, is dit juist nie die ryk is wat julle verdruk nie. Is dit nie juist hulle wat julle voor die regbanke sleep nie. Is dit nie juist hulle wat julle veroordeel nie? Dan praat hy van die rykes wat geen medelyde met hulle medebroers en susters het nie. As hy wel die aardse middel het en hy wel die weelde van hierdie wêreld, deel dit met die broederskap en bid vir God vir wysheid om dit reg uit te deel. Dis nie saad nie, die woord van God is saad. En ons moet ons finansiële verpligting ken teenoor die broederskap. Dit gaan nie altyd net oor die gee van 100 rand nie. Partykeer is dit 'n brood, partykeer is dit 'n oproep. Partykeer is dit om net te gaan besoek. In die hospitaal of waar jy ook al mag wees. As dit binne in jou vermoë is. As dit nie in jou vermoë is nie, dan is dit nie in jou vermoë nie, dan gaan jy nie vir God eendag staan nie. Maar is my altyd ironies in die kerk, wanneer mense vorentoe gaan, sê ek het behoefte, en hulle het spesifiek van hulle self behoefte, sal die rykes eerste vir hulle gaan bid, in plaas om te sê, hoor jy se broer, hoeveel het jy nodig? Ek het hier so 1000 rand extra, wat ek nie weet wat om te doen nie. Maar nou gooi ek het in die collecte, want die prediker het my gesê, as ek het in die collecte gooi, gaan ek 100-voudig terugkry. Dis geldgierigheid, is besig om almal te aanbid. En so het ons by ons Joodse voorvaders geleer. En hierdie is 'n ernstige boodskap, mense, ek bedien dit in al die erns, want die tydsomstandighede waar ons leef, as jy weet hoe ver die wêreldekonomie is met 'n kontantlose stelsel, kan ek vir jou sê, moes die stille wegraping al plaasgevind het as daar so iets sou gewees het wat natuurlik onbybels was.
want die merk wordt al reeds geïmplementeerd. In oorsese lande sal daar duisende mense wat al koop en verkoop met die merk. Met die implanting, ek dink ons het gesien wat is die merk. Die merk gaan oor slavernij, dit gaan oor gebondenheid, so die geldgierigheid van die mens gaan so erg word, dat hy naderhand gaan bereid wees om een merk te vat, om sy slavernij aan mammon te tentoon te stel. So die merk gaan net een uiterlijke beeld op die einde van die dag wees van een innerlijke ding in sy binneste. So dit gaan net die merk van die beeld wees van mammon, die geldgierigheid en geldlaster teen die Heere Jesus. Jesus, Satan het Jesus versoek, gesê, gee al die koninkryk in die wereld en alle heerlijkheid as jy my aanbid en Jesus het om tegestaan. Jesus het geweier om voor hy sataniese beeld te staan. Maar die woord sê, as jy hierdie wereld dan by die geldgierigheid, dan aanbid jy ook Satan homself. En die dier word opgewek deur geldgierigheid en dis die doel van die valse profeet. So dit is die afvallige kerk, net soos die Jode in Jesus' tyd, hulle het hierdie geldstelsel bly aanhits, die geldgierigheid bly aanhits en gesê, kom, drijf handel binnen in ons godsdienst, en so bly hulle verborgen, en so sien hierdie christene die ware motief van die vleeslike jood ook nie, en so sien hy ook nie die motief van sy eie hart nie. Nou, hoop hierdie reeks kon vir iets beteken het, ek gaan wel op hierdie punt afsluit, en hy is meer as welkom my te kontak, as jy dalk hierdie reeks op DVD wil hee, weer eens, ons deel het ook op WhatsApp, met audio, as jy nie genoeg data het vir die video nie, kan ons het ook met audio met jou deel, en ek sluit af met die boodskap, mag jy as kind van die Here geseend wees, en kom ons bid die Here, en ons vra vir die Here om ons los te maak, en vry te maak van hierdie wereld, so dat ons kan weet wat is die verskil om mammon te gebruik, en ook dan om mammon te aanbid, want dit is die kardinale saak binnen ons kinders van die Here se lewe. Mag jy ryklik geseend wees. Amen.